Hallo en welkom. Ons is in die adventseisoen waar ons wag op die koms van Jesus. In hierdie week verken ons Kersfees deur die oë van iemand wat bid, deur die oë van Anna. Lees saam met my vandag se skrifgedeelte. En daar was Anna, 'n profetes, die dogter van Faniel uit die stam van Aser. Sy was op baie ver gevorderde leeftyd en het van haar maagdom af 7 jaar lank met haar man saamgelewe. En sy was 'n weduwee van omtrent 84 jaar. Sy het nie weggebly van die tempel nie en met vaste en gebede God gedien, nag en dag. En sy het in dieselfde uur daar gekom en die Here geprys en van hom gespreek met almal in Jerusalem wat die verlossing verwag het. Nou Anna het heel waarskynlik getrou op die ouderdom van 7, wat beteken dat as haar man 7 jaar daarna oorlede is, sy oor die 60 jaar lank 'n weduwee was. En in die tyd kry ons haar geen verwyte of bitterheid teenoor die Here nie. Ons kry haar waar sy biddend op die Here wag, met 'n hoop in haar hart vir die verlossing wat hy sou bring. En so wonder ek, hoe is dit vir jou om te wag? Nou jare terug, toe ek nog op laerskool was suiwurms die inding. Nou, ons het nog al 'n lewendige mark gehad op die speelterrein. So 'n paar kinders, baie min, sou suiwurms vir jou verniet weggee. Die ander, die meeste, was kapitaliste. En so, ek het op 'n manier 'n paar in die hande gekry en ek was gefascineer oor hoe hulle die moer by blare se kante griffel soos wat hulle eet. En toe sê my ouers vir my dat as ek sou wag, sou die suiwurm verander in 'n mot wat honderde eiers sou lê. En dit sou baie wurms vir my beteken en ek was dadelik opgewonde. Ek het gedink ek gaan 'n suiwurm megaboer word, skatryk. So na van my suiwurms hulle toegespin in 'n kokon, het ek geduldig gewag, wel soort van, vir 3 dae lank. En toe 'n skerp gegryp en die kokonne begin oopsny. En groot was my teleurstelling toe ek in plaas van mooi eierlêende motte afkom op 'n dooie wurm. In my hastigheid het ek uitgemis wat kon gewees het. Sekere dinge kan net nie aangejaag word nie. Om te wag is deel van die reis. So by Anna leer ons hoe om aktief te wag op die Here. In die eerste plek, sy omring haarself met mense met dieselfde hoop as sy. Die teks sê, sy het nooit die tempel verlaat nie. Nou in daardie tyd sou sy nie fisies in die tempel kon bly nie. Lukas gebruik hyperbol om ons verbeelding aan te gryp. Hy wil hê ons moet daarop let, dat sy was toegewyd, om saam met ander te kom om te aanbid, saam met na die skrif te luister, saam mekaar te ondersteun en aan te moedig. Sy wag saam met 'n geloofsgemeenskap. En dis wat haar vuur warm laat brand. Maar Anna doen ook goed om haar vuur aan die brand te hou. Sy beoefen geestelike praktyke. En alhoewel daar baie is, bring sy aanbidding, gebed en vas. 3 waarop ons kortliks op kan fokus vandag. Het is belangrik om te onthou, geestelike praktyke is nie maniere om God se arm te draai, om God te kry om te doen wat ons wil hê nie. Geestelike praktyke help ons om attent te wees, te kan sien wat God in ons lewe en in ons wêreld doen. So Anna, sy beoefen aanbidding, sy beoefen gebed en om te vas. Aanbidding is om te fokus op wat werklik belangrik is. Henry Nouwen sê aanbidding is 'n liefdesdaad. Dis om aan God die hoogste waarde, die hoogste prioriteit van jou lewe te gee. Aanbidding betrek ons hele menswees, ons liggaam, ons gedagtes, ons hart. En ons kan aanbid op soveel verskillende maniere. Dis dalk om met musiek te aanbid, dalk om in stilte die skoonheid van God se skepping te verwonder, of ook om aan die einde van jou dag vir die Here te sê waarvoor jy dankbaar is. Saam met haar aanbidding het Anna ook gebid. Dallas Willard sê gebed is om met God te praat oor dit wat ons saam doen. Nou gebed vra nie dat ons die perfekte woorde het nie. Soms as ek na ander mense luister, dan voel ek so 'n bietjie geïntimideerd. Ek dink, ek kan nie so bid nie. Maar weet jy, dit gaan nie oor om die regte dinge te sê nie. Dit gaan daaroor om met die Here oop en eerlik te wees. Wanneer jou kind na jou toe kom en haar arms net om jou nek gooi en eenvoudig sê, Papa, ek's lief vir jou. Mama, ek's bang, help my.
Dit beweeg jou. En so kan ons met God praat oor alles in jou lewe. Jou frustrasies, jou woede, jou hartseer, jou verlange. God skram nie weg van ons in ons pyn nie, inteendeel, hy beweeg nader. Soos Psalm 40 sê is, ek het geduldig op die Here gewag. En hy het aan my toe neergebuig, en hy het my geroep gehoor. Hy het my ook uit die afgryslike kuil, uit die modderige klei laat optrek, en my voete op 'n rots gestel, en my weë bevestig. So kan ek jou vra, hoe sal dit vir jou lyk om met meer van jou lewe met die Here te deel in gebed? En dan derdens, Anna het ook gevas. Nou dalk is dit vir jou vreemd. Ons leef in 'n tyd wat ons dadelik eerder ons behoeftes wil bevredig. Maar om te vas is nie om onsself te straf nie. Weer eens ook nie om die Here se arm te draai nie. Wanneer jy vas, en of dit nou van kos of sosiale media of 'n ander gewoonte is dit elke keer 'n geleentheid dat wanneer jy bewus raak van jou honger, om dan te draai na God. Hy wat jou diepste begeertes kan vervul. En hoe kan dit vir jou lyk om in hierdie tyd, 'n tyd van groot feeste, ook vas deel te maak van jou lewe, om hierdie praktyke in te werk in jou lewe, om aktief te wag op die koms van Christus. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U nooit moeg raak om op ons te wag nie. Dat U ons deur U liefde en oorvloed besaai. Here, help ons om attent te wees op U werking in ons hart en ons wêreld. Here, help ons om die vuur van hoop warm te hou in ons aanbidding, in ons gebed en in ons vas. Amen.